Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Vandag se tema is 'n vraag: na wat ruik jy? Hooglied 4 vers 16 sê: Word wakker noordewind, kom suidewind, deurwaai my tuin, laat sy balsemgeure uitvloei, laat my beminde in sy tuin kom en van sy kostelike vrugte eet. Vers 14 se alwynsap spreek simbolies van 'n bitter smaak. Maar tog, as jy dit aan jou vel smeer, gee dit 'n sagtheid. Weet uit bitterheid sal nog bitter soetheid kom, as jy die harde hart oorgee aan Heilige Gees se sagtheid. Mirre is simbolies van die dood en was gebruik om lyke mee te gebalsem het. En dit simboliseer die heerlike geur wat uit 'n hart kom wat gesterf het van selfbejammering, van hoogmoed, van sonde. Daar is maar net 'n kosbare geur rondom kinders van God wat hulle eie kruis opneem en Jesus volg. Die wierookstruike se wierook geur sap kon net na vore kom wanneer dit met vuur in aanraking gekom het, en net so sal die geur van 'n hart wees wat brandend in aanbidding vir Jesus is. Daar was enige stapper wat op sy roete 'n vreemde stuk klei opgetel het en dit toe in sy hut neergesit het. Hy het toe agtergekom dat sy hele huisie na hierdie klei ruik. Verbaas vra hy vir homself. Hy wonder wat is so eksoties in hierdie klei. En toe, nog meer verbaas, antwoord die klei vir hom: Ek is net klei, maar die geheim van my geur is, ek het in die wind gewandel, baie na aan die roos, en dit is hoekom ek die geur van vars rose het. Ons maak reg en altyd gereed vir die nuwe wat kom, maar intussen vat die klei se raad, wandel baie naby die roos van Saron, sodat die wind wat deur hom waai, ook deur jou waai, en jy sy aangename geur kan raak van Heilige Gees. Word wakker noordewind, kom suidewind, deurwaai my tuin, dat my getuienis se balsemgeur kan uitvloei. Ek kon bitter wees, maar hy het my sag gemaak. Ek kon in selfbejammering, in hoogmoed 'n kroon opsit en in sonde bly, maar hy het die kruis vir my gedra. Ek kon maar net 'n gewone wierookstruik bly, maar die vuur van sy liefde het my verander in 'n vlam vir hom. Spandeer tyd in communion en dan sal jy ook sien hoeveel van hierdie aangename geur van die roos van Saron jy kan afgee. Want sy bloed het die reuk van vergifnis en sy liggaam het die reuk van sy wonde wat genesing is. Amen.